Goeiemôre broers en susters. Baie welkom weer vanoggend hier saam met ons in die erediens. Kom ons begin ons ontmoeting met die Here deur saam te sing Psalm 43. Ons sing daarvan vers 3. Psalm 43 vers 3. So sittend saam as intreelied. Ons hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het en wat trouw bly tot in ewigheid. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en sy Seun Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom sing as lofpsalm saam, Psalm 84. Ons sing daarvan verse 1, 2 en 3. Hoe lief het ek die wonings Heer der leerskare. Hoe begeer my siel en hunker van verlange om na Gods woning op te gaan en in die tempelpoort te staan met jubelende lofgesange. My hart en vlees, o God, roep luid tot u wat leef, verlangend uit. Psalm 84 verse 1, 2 en 3. Kom ons bely nou saam ons geloof aan die hand van die geloofsbelydenis van Nisea. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God gebore, nie gemaak nie een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het, uit ter wille van ons, mense, en ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword, hy het mens geword, onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, hy het gelei en is begrawe, op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan, en hy het na die hemel opgevaar, hy sit aan die regterhand van die Vader, en hy sal met heerlijkheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel, aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons luister nou na die wet van die Here waarin ons ons lewens aanskou, wat ook die reël vir ons dankbaarheidslewe is. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rustdag heilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang blyf woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons antwoord nou op die wet van die Here en ons sing saam
Psalm 53, ons sing daarvan verse 1, 3, 6 en 7. Psalm 53 verse 1, 3, 6 en 7, waarna ons saam bid. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ons wil bely soos wat ons nou gesing het, dat ons op 'n dagelikse basis op soveel maniere U wil verlaat. Dat ons op soveel maniere wys dat ons nie in gemeenskap met U wil wees nie. Dat ons wegdwaal van U. Heer, as ons weer na U wet luister, dan besef ons dat ons skuldig is aan elke liewe een van daardie gebooie. Dat ons gedagtes verrot is, dat ons gedagtes so is, dat ons net die kwade bedink, dat ons nie leef in liefde teenoor U en liefde teenoor ons naaste nie. Ons weet ons bedien nie die liefde wat ons van U ontvang het aan ander nie. En daarvoor wil ons by U pleit om vergifnis. Daarom wil ons by U pleit dat U ons sal begenadig, dat U ons sal genadig wees en ons in genade sal aanskou. O Heere, dis ons opregte bede dat ons wil afstand doen van dit wat U haat. Ons wil afstand doen van die sonde. Maar dan wil ons ook juig en bly wees in U, o Heere, want U is ons rots, U is ons verlosser. Ons weet daar is slegs by U verlossing. Dat U deur U genade vir ons U seun geskenk het om ons los te koop van uit die mag van die sonde. Wil U daarom gee dat ons woorde en ons denke en ons dade vir U aanneemlik sal wees, o Heere, ons rots en ons verlosser. En dat ons in ons dagelikse lewe sal jubel en juig en bly wees oor U liefde, oor U genade, oor U meetsnoere wat U vir ons op lieflike plekke laat val het. Heere, want die feit wat ons vanmôre hier by mekaar kan wees, die feit dat ons U naam kan aanroep, die feit dat ons so uit die woord kan lees, dat ons so U lof kan besing, is enkel en alleen genade. Is genade dat ons U kan ken as ons Vader. En daarom bid ons dat U ons elkeen sal het groei in liefde, in ywer vir U woord, in daardie persoonlike verhouding wat U met ons het. Wil U so wees dat elkeen van U kinders na U sal kom en sal verdiep in die woord en in die liefde van U wat die Here is. En as ons soms struikel en val, bid ons dat U ons weer sal optel. En ons weet dat U ons soos kastanjes uit die vuur geruk het,
Daarom bid ons ook dat U ons die kracht zal geven om hierdie liefde, hierdie wonderlijke liefde te verkondig aan elke een van U kinders. Maar om te verkondig aan elkeen wat ons steek, omdat daar verlossing is uit hierdie smart, uit hierdie dal van dood, verlossing in Jezus Christus alleen. So wil ons bid dat die koninkryk sal kom, dat die kerk hier op aarde sal vergader en sal het verdiep, dat daar werklike geloofsgroei sal wees in die kinderse harte. Wil ook so wees met hierdie land waarin U ons geplaas het. Ons word so makkelijk moedeloos, ons word so makkelijk negatief en swartgallig as ons kyk na dit wat rondom ons gebeur. As ons die geweld en die misdaad, die moord en doodslag sien, dan is ons so geneig om te verval in 'n negativiteit. Wil U gee dat ons sal besef dat U steeds heers, dat U steeds regeer en dat U oor die ganse skepping heers en dat U ons op 'n plek geplaas het om U te verkondig. Wil U gee dat ons nie skaam sal wees nie, dat ons nie bang sal wees nie, maar dat ons gehoorsaam sal wees, dat ons geloofslewe nie net afhankelijk is van een dag in die week nie, maar dat het totaal beslag sal leef op ons hele bestaan, want U, o Here, neem beslag op ons hele bestaan deur U Gees. En as ons nou so stil word voor die woord, bid ons dat U self die woord vir ons sal verklaar, dat dit wat U wil hê, U gehoorsame kinders moet doen, dat ons dit sal hoor, en dat ons dit sal toepas. Heer, ons bid dat U ook sal wees met hulle wat swaar kry, hulle wat diep beproef word, hulle wie sy gezondheid afneem, hulle wat nie sterk is nie, ook aan hulle wat treur. Heere, daar is so baie van ons broeders en susters wat treur, wat rou, wil U daar met hulle wees, vir hulle krag gee, en self die trane afdroog. Wil U gee dat ons sal bly wees in die seëninge wat U vir ons gee. As ons kyk na die reën wat die afgelope paar dae geval het, dan sien ons daarin dat U steeds sorg, dat U sorg dra oor die kinders. Maar dan weet ons dat daar plekke in ons land is, Noord-Kaap, die Oos-Kaap, dele van die Wes-Kaap, wat gebuk gaan onder die ergste droogte in jare. Heer, ons het in hierdie week weer gehoor van broeders en susters wat so swaar gebuk staan onder hierdie droogte. Ons bid dat U daar uitkom sal gee, maar dat U daar ook sal gee dat ons sorg dra vir mekaar, dat ons vir mekaar sal omsien, dat ons mekaar sal bystaan. En ons dankie dat ons so tot U kan bid, dat ons kan weet dat U ons hoor en dat U ons sien. Amen. Broers en susters, ons lees vanoggend saam Johannes 13. Ons gaan daarvan die hele hoofstuk lees, Johannes 13, vanaf vers 1
tot 20. Johannes 13 vanaf vers 1 tot 20. Voor die viering van die Paasfeest het Jezus reeds geweet dat die tijd voor hom gekom het om van hier die wereld af naar die Vader oor te gaan. Hij het sy eie mense wat in die wereld is lief gehad, hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Jezus en sy disciples was aan tafel. Die duivel het toe al klaar vir Judas, seun van Simon Iskariot, op die gedachte gebring om Jezus te verraai. Jezus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en een handdoek gevat en om hom vastgemaak. Daarna het hy water in een waskottel gegooi en begin om sy disciples sy voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehaad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan u my voete was? En Jezus antwoord om, wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom, jy sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Daarop sê Jezus vir hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. En Jezus sê vir hom, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon, hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie allemaal nie. Jezus het geweet wie hom sou verraai, daarom het hy gesê, julle is nie allemaal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas en sy boekleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here, en het is reg, want ek is dit. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet het nou, gelukkig is julle as julle dit ook doen. Ek praat nie van julle allemaal nie, ek weet wie ek uitgekies het, maar die skrif moet vervul word. Hy wat van my brood eet, het my in die rug gesteek. Ek sê dit nou al vir julle voordat dit gebeur, sodat wanneer dit gebeur, julle kan glo dat ek is wat ek is. Dit verseker ek julle, wie iemand ontvang wat ek stuur, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Ons lees tot sover. Kom ons sing ook nou saam, ons gaan sing skrifberuiming 14:1, daarvan verse 1, 2 en 3. Skrifberuiming 14:1, die beruiming van Romeine 13 vers 11 tot 14. Skrifberuiming 14:1, verse 1, 2 en 3. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons hoor so gereeld dat ons wat gelowiges is, ons wat Christene is, disciples in hierdie wêreld is. En dan wonder ons baie keer, maar wat is dit om 'n disipel te wees? Wat beteken dit om 'n disipel te wees? En dan is die maklike antwoord, 'n disipel is 'n leerling, iemand wat volg, iemand wat 'n leermeester het en van 'n leermeester kennis ontvang. En ons sien ons dit so duidelik in ons kerke, hoe mense graag wil kom sit en kom leer. En dan? Wat dan? Ons sien vanoggend hoe die Here Jesus besig is om met sy disciples, sy leerlinge,
te werk, maar dan is daar een baie interessante opdracht wat hy ook aan hulle gee. Een disipel is niet net een leerling nie, dit bly nie net wanneer het kom by een disipel, net by dit wat ek kan leer nie, maar ook by dit wat ek gaan doen. Een disipel is nie net iemand wat ontvang nie, maar een disipel is ook iemand wat uitdeel. Ons kan sê, ons as gelowiges, ons as disipels van Jesus Christus, moet leer, maar word ook gestuur, gesante van God, wat die opdrag het, om die woord geloofwaardig uit te dra. Maar soveel keer, kelder ons gedrag, ons geloofwaardigheid. Ons kan maar net denk, aan die maniere waarop ons as gelowig is, mekaar binnen die kerk, buit, probeer vernietig, probeer om mekaar seer te maak. Baie keer is die enigste belange wat voor ons as mense saak maak, ons eie belange en daarmee saam vertrap ons enige iemand anders wat in strijd met ons sou wees. Is dit hoe die gesindheid van een disipel moet wees? Is dit hoe die gesindheid van een gelowige moet wees? Broers en susters, hier heel aan die begin moet ons baie mooi besef, daar is een verskil tussen een Christen en een disipel. Een Christen is iemand wat in die naam sê, ek glo in Jesus Christus. Maar een disipel is iemand wat glo in Jesus Christus, maar iemand wat Jesus Christus volg. Iemand wat doen wat Jesus Christus doen en wat hy sê. En ons sien hoe die Here Jesus dit hier vir die 12 disippels leer in Johannes 13. Net soos al die andere evangeliste, skryf Johannes sy evangelie met een baie specifieke doel. Ons lees die doel van die Johannes evangelie in hoofdstuk 20 vers 31, maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Johannes skryf hierdie evangelie om mense aan te spoor tot bekering en tot geloof. Hy wil hê mense wat hierdie evangelie lees, wat hierdie evangelie hoor, moet aangespoor word om te glo in Jesus Christus die verlosser. En daarom deel hy sy die evangelie in twee basiese hoofdele in. Die eerste gedeelte fokus op Jesus sy openbare optrede. Tydens hierdie optrede was Jesus sy bediening hoofsakelik gemik op die Jode. Ons sien hoe baie hy praat met die skrifgeleerdes, die fariseers, die sadiseers, hoe hy met hulle redeneer rondom die skrif, hoe hy hulle roep tot bekering. En dan die tweede gedeelte waarvan hoofstuk 13 die inleiding is, is Christus sy optrede met die openbaar nou verby. Sy bediening word nou toegespits, word nou gefokus op die kerk, op daar die klein handjievol gelowiges wat om hom versamel is. Hy fokus op hoe dit moet wees in die kerk van Christus. Dis amper soos 'n afrigter wat kort voor die aanvang van 'n wedstryd 'n laaste paar belangrike gedagtes en opdragte aan sy spelers gee. So is Jesus besig om sy disippels voor te berei op dit wat gaan gebeur. Want dit wat ons hierso lees, broers en susters, is die vooraand van sy inhegtenisneming, van sy verhoor en van sy kruisiging. Dis 'n kort tydjie voordat Jesus weggaan. Dis asof Jesus nou die laaste paar oomblikke, die laaste paar sekondes wil gebruik om die disippels ten diepste voor te berei vir hulle taak. Hy wil hulle voorberei vir dit wat gaan gebeur. Ja, sy dood, sy opstanding, maar vooral vir dit wat daarna gaan gebeur. Hulle taak om die evangelie uit
te dragen. En dan doen Jezus bijzondere moeite om die omstandigheden, of Johannes doen bijzondere moeite om die omstandigheden waarbinnen Jezus nou met zijn disciples werk voor ons te schetsen. Hulle staan op die voorhand van Jezus' dood, tijd van die paasfeest, die feest van die lam. Maar het is echter tijd dat die disciples anders moet begin denken oor die feest, dat hulle moet begin om die lam aan die feest te koppel. Traditioneel is hier die donderdag die voorbereidingsdag van die feest. Die volk het die lam dan gevat en geslag en al die voorbereidings gedoen vir die paasfeestvieringe. Ons kry die idee dat Jezus en sy disciples dus hierso die paasfeest op die donderdag vier en nie soos normaal op die vrijdag soos die traditionele gebruik van die jode was nie. Die donderdag, die voorbereidingsdag, kry nou besondere betekenis. Hier word nie meer voorbereidings gedoen vir die feest nie. Hier word die disciples voorberei op die ware paasfeest. Die oud-testamentiese feest word nou afgesluit. Hier word nou begin met een nieuwe beteling, met een nieuwe feest. Ons weet vanuit die ander evangelies, dat het tijdens hierdie gebeure is, wat Jezus die nagmaal ingestel het. So berei hy in die laatste ure voor sy dood, die disciples op dit wat met hom gaan gebeur. Maar hy stel dit ook vir hulle duidelik, dat daar sekere eise aan hulle gestel gaan word. Hulle gaan moet dien. Hulle gaan dienende disciples moet wees na Jezus' dood en na Jezus' opstanding. Dit word wel baie duidelik vir ons gestel, dat Jezus precies geweet het wat met hom gaan gebeur, wie hom sou verraai. Hy is immers die Seun van God, hy is immers self God. Hy het geweet wat leiding vir hom gaan voorlê. En hierdie is die laaste kans op voorbereiding. Wat opmerkelijk is, is dat die Heere Jezus, hoewel hy precies weet wat sy geweldige leiding daar vir hom voorlê, steeds nie daarvan wegdraai nie. Dat hy tot in die einde volkome gehoorzaam is. Hoekom? Die rede word al vir ons reeds in die begin van hoofstuk 13 gegee. Hy het sy mense tot aan die uiterste lief gehad. Ja, Jezus se dood, se opstanding, dit was immers wat liefde is, waarin ons liefde sien. Maar hierdie voorbereidingstyd met sy disciples is nog een manier waarop Jezus sy liefde aan sy disciples bedien. Want hy wil hulle voorberei vir hulle taak. En soos wat het so baie maal in die evangelies gebeur, praat Jezus nie net nie, maar hy demonstreer ook dit wat hy vir die disciples wil leer. Hy wil prakties vir hulle wys dit wat hy bedoel. Daarom vat hy die waskottel, bind die handdoek om sy middel en begin sy disciples se voete was. Nou vir ons is hierdie 'n baie vreemde gedagte om iemand se voete te was. Wat beteken dit dat Jezus sy disciples se voete was? Ons moet besef, broers en susters, dat die mense in daardie tyd te voet gereis het. Dat die paaie stofpaaie was en deur allerhande diere ook gebruik is. Met ander woorde, 'n mens se voete was dikwels die vuilste deel van jou liggaam, omdat die mense sandale gedra het, nie toeskoene soos wat ons vandag het nie. Daarom was dit die gebruik dat as jy na reis op 'n plek gekom het, het 'n dienskneg, 'n slaaf gekom en na hierdie lang stowwerige reis gaan sit en jou voete gewas. En vir die jode was die higiëne baie belangrik en daarom sou hulle ook nie by die tafel gaan aansit met vuil voete nie. Maar dan moet ons besef, broers en susters, dat
dat in die Joodse samenleving daar een geweldige hiërarchie was. Sekere mensen het hulle self belangriker geacht as anders. Ons sien selfs in die disciples hierdie gedachte dat sommige van hulle belangriker moet wees as ander, want in Lukas 22, die parallele gedeelte van dit wat ons vanochtend uit Johannes gelees het, redeneer Jezus' disciples onder mekaar oor wie van hulle die belangrikste is. Dus verkeer hulle hier in een redelike dilemma. Hulle wil die paasfeest vier, maar hulle voete is vuil en nie een van hulle wil sê dat hy minder belangrik is as die ander nie. Inteendeel, hulle wil allemaal bewys, maar ek is die belangrikste. Ek is die groot meneer. En dan kom daar een besondere gebeurtenis. Jezus staan op, hy neem die waskottel, hy trek sy boekleed uit en hy was sy disciples sy voete. Hy neem met ander woorde die gestalte aan van die nederigste slaaf. Daarom dan ook dat Petrus hom keer as hy sy voete wil was. Hy kan nie verstaan dat Jezus wat die leermeester is, nou kom om hulle voete te was, nie hierdie nederige amper spottenswaardige werk wil verrig nie. Maar in die gesprek tussen Jezus en Petrus kom die betekenis van hierdie gebeure sterk na vore. Hy sê vir hom, Petrus, as jy ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. En selfs nadat Jezus dit vir hom verduidelik, selfs nadat Jezus vir hom verduidelik dat het nodig is, is het nog steeds nie vir hom verstaanbaar nie, verstaan hy nog steeds nie wat hier aan die gang is nie. Wanneer hy die eerste keer vir Jezus teregwys, dan gebruik hy baie sterk woorde, eintlik herhaal hy dit wat hy sê, beslis nie, glad nie, hoegenaamd nooit nie. Maar hierin sien ons een typische menselike optrede. Ons dink altyd, ons weet beter as God. Petrus wil nie die Here se genade aanvaar wat hy vir hom gee nie. Hy wil nie die genade wat die Here aan hom bedien aanvaar nie. Hy wil ieder liever iets self doen. Broers en susters, ons moet besef dat hierdie was van die voete, maar vooruitwys na iets heeltemal anders, iets totaal en al oorkoepelend. Hierdie voete was, hierdie reiniging van die voete, leer vir die disciples, dat daar 'n ander wassing ook gaan kom. 'N wassing wat hulle uit genade net moet aanvaar. En daarom antwoord Jezus Petrus met die woorde, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Jezus praat nie net hier daarvan om letterlik Petrus se voete te was nie, maar hy praat daarvan, as ek jou nie was deur my bloed nie, as ek jou nie was deur die kruisiging van die volgende dag nie, het jy nie deel aan my nie. Jezus demonstreer hier aan sy disciples dat hy hier is om te dien. Nie om bedien te word nie, maar om te dien. Hy het met sy menswording die gestalte van 'n slaaf aangeneem om verlossing vir mense te bewerk. En dit, broers en susters, wat Petrus nie kan verstaan nie. En ons verstaan dit vandag ook nie. Maar ons moet gelowig aanvaar dat ons nie net ons voete nie, maar ons hele liggaam deur die bloed van Christus gewas is. En dit is die enigste manier waarop ons aan hom deel kry. En soos wat ons vir Petrus dan deur die res van die evangelies ook leer ken, wanneer hy dink hy verstaan, tree hy heeltemal oorgretig op, nie net my voete nie, maar sommer ook dan my hele liggaam. Maar dan kom die Here Jezus met eintlik interessante woorde. Hy sê vir hom, as iemand sy liggaam skoon is, is dit nie nodig om hom weer te was nie. Slegs die voete wat vuil is, moet gewas word, maar as sy hele liggaam reeds gewas is,
is het niet nodig om weer te was nie. As jy reeds skoon is, is het niet nodig om weer te bad nie. Wat sê Jezus hier vir Petrus? Hy sê vir hom, my werk, dit wat hy eersdags gaan voltooi, is volkome. Hy sê vir Petrus, ek het julle tot die uiterste lief, en daarom is my verlossingswerk volkome. Volmaak genoeg. As jy deur my bloed gewas is, as jy gewas is deur die bloed van Christus, is jy ewig skoon. Jy wat werklik glo, is skoon. En daaroor hoef jy nooit weer bekommerd te wees nie. As jy deur my bloed gewas is, hoef jy nie weer te bad nie. Hoef jy nie weer iets te doen om jouself skoon te maak. Jezus' verlossingswerk is volkome. Maar dan sien ons hoe die Heere Jezus dan oorgaan om vir die disciples nog iets te leer. Ja, hy het vir hulle geleer, dit wat nou in die komende paar ure gaan gebeur, dat sy verlossing vir hulle elkeen volkome is, maar dan moet hulle ook verstaan wat hierdie gebeure se impak op hulle lewens gaan wees. Christus het reeds aan sy disciples verduidelik wat met hom gaan gebeur. Nou is die tyd dat hulle moet verstaan wat hulle opdrag, wat hulle roeping, wat hulle taak in hierdie tye is. Die ou paasfees, die paasfees van die verlede, word nou omskep in die nagmaal. Hier met die offer van Christus, hier word die kerk ten diepste gebore. En aan die kerk, 'n besondere opdrag. Die disciples het 'n besondere opdrag binnen die kerk van Christus, want die kerk van Christus kan nie net bly by hierdie 12 mense, hierdie handjievol mense nie, dit moet groei. Christus se bediening is nie net meer op die Jode gefokus nie, maar alle mense moet dit nou hoor. En die disciples, hulle is die instrumente, hulle word gebruik deur hulle leermeester om te verkondig. Soos Jezus dan in nederigheid een slawewerk verrig het, so moet hulle nou in nederigheid ook diensbaar wees. Christus wil vir sy disciples hier die beginsel van dien leer, van dit, wat het is om werklike disciple te wees wat doen. En daarom sê hy, as ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Jezus is hierso besig om sy disciples voor te berei vir die taak wat op hulle gaan wag na sy hemelvaart. Hulle het nog nie die groter prentjie raak gesien nie. Ons weet dat die disciples, soos ons reeds gesê het, onder mekaar gestry het oor wie die belangrikste is, en daarom is die Here Jezus ernstig as hy met hulle praat. Hy sê in vers 16 dat 'n slaaf nie belangriker as sy eienaar is nie, dat 'n gestuurde nie belangriker is as die een wat hom gestuur het nie. Daarop wys hy vir hulle dat hy wat hulle leermeester is bereid was om hulle voete te was, en daarom moet hulle wat leerlinge is ook bereid wees om nederig te wees en ander te bedien. Hy wat as leermeester diensbaarheid getoon het, in diensbaarheid gedien het, so moet hulle ook mekaar dan in nederigheid dien. Broers en susters, hier in ons kerk vandag sit ons met dieselfde probleem. Ons fokus is dikwels verkeerd. Ons vergeet baie maal wie eintlik ons leermeester is. Ons vergeet baie maal dat ons eintlik hier is om te dien. Ons maak van die kerk 'n plek waar ons bedien wil word. En as die kerk nie my bedien volgens my behoeftes nie, dan vat ek my goedjies en ek loop. Of ek raak kwaad, of ek doen niks meer nie. Broers en susters, hier is 'n baie duidelike opdrag. As jy deel is van die kerk van Christus, het jy nie gekom om
gediend te word, nie, maar dan het jy gekom en is jy geroep om te dien. Om ander te bedien. Filippense 2 vers 5 som hierdie opdrag as om dienende disciples te wees, soos volg op, dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waarin hy moes vasklem nie. Hy vra van ons dienende discipelskap. Dit moet ons doel wees, dit moet ons taak wees, die uitbreiding van Godse koninkryk. Dan lees ons in Lukas 22 vanaf vers 27, wees die belangrikste, die een wat aan tafel is of die een wat bedien, toch hy wat aan tafel is nie waar nie, maar ek is in julle kring soos die een wat dien. Julle is die mense wat in my beproevings altyd deur by my geblei het, net soos my vader een koninkryk aan my bemaak het, so bemaak ek een koninkryk aan julle, sodat julle in my koninkryk aan my tafel kan eet en drink en op trone kan sit om oor die 12 stamme van Israel te regeer. Hier maak Jesus het duidelik, hy kom weer, hy kom as koning en dat ons saam met hom sal regeer. En dan is ons, tot dan is ons roeping om hier op aarde diensbaar te wees. Sy verlossingswerk wat hy met sy voetwassing aan sy disippels gedemonstreer het, moet verkondig word, moet bedien word aan ander. Maar hoe doen ons dit? Liewe susters, Jesus het vir ons die voorbeeld daarin gestel. Hy sê dit self vir sy disippels, ek het vir julle hierin as voorbeeld opgetree. Hy hou vir hulle die voorbeeld voor van dienende disippelskap. Want dis immers wat die disipel is, iemand wat doen. Die voorbeeld wat ons ontvang het, is dan ook die voorbeeld wat ons moet uitdra, wat ons self moet gaan doen. Ons moet self geloofwaardige getuies wees. En dan geld het natuurlijk nie net vir ons verhouding met mekaar hier binnen die gemeente nie, maar ook na buiten, na alle mense wat ons mag teekom. Daar waar ek werk, daar waar ek bezig is, daar waar die Here my elke dag geplaas het, daar is ek een kind van God, daar is ek een dienende disipel, daar is ek een geloofwaardige getuie, of ek nou wil of nie. Dit laat ons een bykie een tweede keer dink oor die manier waarop ons dinge doen, nie waar nie, broers en sisters, dat ons besef dat mense na ons kyk as een voorbeeld. En dit laat dan by ons die vraag, broers en sisters, van watse koninkryk is ek een voorbeeld? Maar vers 17 bring dan vir ons een wonderlike troos, dat diegene wat in nederigheid leef en in nederigheid dien, gelukkig sal wees. En dan is dit nie net geluk in die sin van een lekker gevoel of een lekker emosie nie, dan is dit geluk in die wonderlike wete dat jy die ewige lewe het, dat het in dankbaarheid, dat jy dit in dankbaarheid kan uitleef in die gesindheid van diensbaarheid. Geluk in die wonderlike wete dat jy deel is van die groter prentjie van Godse koninkryk, wat met Christus en sy wederkoms voluit sal bereik. Broers en susters, ons het aan die begin gevra of ons geloofwaardige getuienis kan lewer. Want Christus leer ons dan na sy voorbeeld. Hy wat God was, wat God is, hy wat God is, het mens geword om ons sondes te vergewe. Ja, het homself verneder tot een mens, sodat ons verlos kan word van die ewige dood. En daarom het ons ook dan nou die opdrag om in hierdie gesindheid van nederige diensbaarheid die woord te gaan verkondig as geloofwaardige getuies, as werklike disippels van ons Here Jesus. Amen. Broers en susters, voordat ons saam bid, gaan ons ook nou geleentheid om ontslag te gee aan 'n broeder ouderling en 'n broeder diaken. Ons gee eervolle losmaking uit die ambt van ouderling
aan broeder Hernis Versaghi. Broeder Hernis was een geruime tijd een diaken en daarna ook een ouderling. Broeder Hernis, baie dankie vir die werk wat u verrig het. Ons bede is dat die Here steeds met u sal wees hier in die gemeente en daarmee dan ook eervolle losmaking uit die amp van ouderling. En dan ook broer Bertus van een Merwe, wat ook eersdag saam met sy gesin, saam met sister Edna en Tisna en Ernst uit die gemeente gaan vertrek. Gee ons dan ook eervolle losmaking uit die amp van diaken. Ons bede is dat die Here u sal seën daar waar u gaan en die hele gesin en daar ook op een besondere wijze sal gebruik. Hiermee dan ook eervolle losmaking uit die amp van diaken. Broers en sisters, kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, Heer, ons dank u vir die verlossing wat u vir ons bewerk het deur u seun Jesus Christus. Ons dank u dat ons kan weet dat u ons geroep het, dat u ons op die naam geroep het, u ons op die naam ken. Ons bid daarom dat ons sal gehoorsaam wees in die roeping wat u vir ons opgelê, dat ons mekaar sal bedien, dat ons ander sal bedien in liefde. Dat ons werkelijk in woord en in daad u volgelinge sal wees. Wil u gee dat diegene wat na u toe moet kom, deur ons optrede en deur ons woorde, na u toe getraak sal word. Wil u ook gee dat ons sal erns maak met ons bestudering van die woord, want ons weet dat deur u woord werk die gees. Laat ons daarom u woord bestudeer, sodat ons het ook kan bedien. Dat ons het kan bedien aan ander. Wil u ons die woorde op die tong leer, dat ons sal weet wat ons moet sê, wat ons moet doen, en dat u daarvoor die eer sal ontvang. In Christus naam bid ons dit. Amen. Broers en sisters, daar is nou geleentheid vir die diens van barmhartigheid. Broers en sisters, kom ons sing ten slotte saam Psalm 66, ons sing daarvan verse 1, 2 en 7, Psalm 66 verse 1, 2 en 7. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.